Goeiedag al die groeigroepen en welkom terug bij een nieuwe reeks, so die laatste reeks van hierdie kwartaal voor ons groeigroepen. En die reeks het die thema van vier. Hopelijk kon je nou al die hele jaar, hierdie ons vierde reeks, saamwerk en bykie verder groei in jou geloof en nadink saam met ander gelowiges oor wat die Bijbel voor ons alles wil leer. En hopelijk het jy die thema's interessant en sinvol beleef. Hier kwartaal is die thema wat ons mee gaan werk, die symbool waarmee ons gaan werk, is die gedachte van vuur. So net gauw net bietjie te brek om te sê, kyk hoe mooi die al die reekse by mekaar. Eerste reeks was eet, en die tweede reeks was stories, en die derde reeks was water, en die vierde reeks is vuur. So ons kan dit brek om al die reekse so in een woord op te som. So, hierdie kwartaal gaan ons bykie saam dink oor die gedachte van vuur en die betekenis van vuur ook in die Bijbel, maar ook in ons eie levens. En dit sal nie vir jou verbasend wees nie, maar die gedachte van vuur kom gereeld voor in die Bijbel. Hierdie kwartaal gaan ek en Michelle dit saam doen. Ek het laas kwartaal bykie saam met Ian dit gedoen. Hierdie kwartaal het Michelle gesê, sy gaan bykie saam met my speel. So ek en sy sal mekaar afwissel en elk een van ons gaan elke keer een tekstgedeelte met jou deel, waar vuur ter sprake is en hopelijk ietsie sinvols uithaal wat ook as een goeie groepsbespreking sal wees. So, hoekom juist vuur? En die interessante ding van vuur is, dit is een baie, baie groot beeld waar jy kan denk, dit kan aan die ene kant een positieve ding wees en dit kan aan die andere kant een negatieve ding wees. So, vuur kan baie positief gesien word. Vuur kan gesien word as iets wat vir jou hitte gee, wat vir jou lewe gee. Dit is die uitvindsel van vuur wat die mens in staat gestel het om, of ek sê nou uitvindsel, maar die gebruik van vuur wat mens in staat gestel het om kos te kook en eintlik in 'n groot mate beter te oorleef. So vuur kan 'n wonderlike positiewe ding wees, maar terselfdertyd kan vuur verwoestend wees. En almal van ons ken die verwoesting wat 'n veldbrand kan hê. En almal weet hoe seer dit is wanneer jy gebrand kan word. En ons praat baie keer van vuur wat jou suiwer en jou reinig, en daai is natuurlik ook seer en moeilike gedagtes om aan te vat. En wanneer ons dan oor vuur praat en meer spesifiek oor hoe God in vuur is, is dit altyd interessant om te sê, maar God is ook so. Daar is dikwels helpende, lig, warm, voedende manier waarop ons oor God kan dink, en baie mense dink dan weer op 'n ander manier oor God as die een wat verteer en die een wat suiwer en die een wat op 'n manier jou tuchtig en sovoorts, en dan werd die seerbeeld van vuur. Nou, ons gaan een paar van die gedagtes bykie in ons materiaal vir die volgende paar weke deurtrap, en hopelijk kry julle ook een geleentheid om te groei en te leer in die proces. So, die gedeelte wat ons vandag gaan saam hanteer is een lekker moeilike een. Ek kry julle eintlik vra verskoning. Dit is Leviticus 6 vers 8 tot 13. As jy sondag in die kerk was, so jy gehoor het, ek het oor Leviticus 1 gepreek, so nou het ek net bykie verder in die boek aangeblaai, nou is ons by Leviticus 6 vers 8 tot 13. Lees dit asseblief as 'n groep saam, en as jylle bykie daar gepraat het, sê wat vir jou uitstaan, dan is jylle baie welkom om die gedeelte weer, of die video weer te play, en na die rest van die video te luister. So, die eerste ding wat baie belangrik is wanneer mens nou hierdie gedeelte lees en luister, is die gedachte dat die vuur die heeltyd gestook moes word. Met andere woorde, die vuur mag nie uitbrand nie. Nou, dit is een baie interessante gedachte, en as jy Eksodus 3 onthou, dis die bos, die brandende bos, het juist nie uitgebrand nie, dit is wat dit interessant was. So, waarom sou die tekstgedeelte so pertinent wou sê, dat hierdie vuur by die altaar nie geblus mag word nie? En eintlik is die woord wat daar gegee word, wat vertaal word, is voortdurend sal brand. Hoekom is die tekst so adamant daarop om hierdie vir ons te sê? En is interessant, want die Hebreëse woord wat daar gebruik word, met andere van deurgaans of constant, in Hebreëus is tamid, ek hoop ek sê dit nou reg, is die Hebreëse woord van hierdie vuur moet tamid, deurgaans, eintlik as een ritueel, voortdurend brand. Is baie interessant dat hierdie woord gebruik is, want dit is uiteindelik hierdie selfde woord wat die Jode dan later gebruik, om hulle rituele
versamelnaam te gee. So as hulle as die Jode ja, die Jode praat oor dit die rituele wat hulle moet doen, dan sit die Tamid wat hulle moet toepas. En met ander woorde, die Jode het hierdie woord gesien en gevat en gebruik en besef, okay, maar iets van hierdie gebruik sê met ander woorde vir ons, dis nie iets wat net 'n once off is nie, dis iets wat moet herhaal. Dis nie iets wat jy net kan laat verbygaan nie, dis iets wat regtig vasgemaak moet word in jou lewe. Hoekom moet die vuur aanhou brand? Want dit is iets wat aanhou moet gebeur ook in die Jode en die Israeliete se lewens. As jy in die erediens was, sou jy dalk iets gehoor het daarvan, wanneer ek oor die offers gepraat het, om te sê, dit is die manier, die offers was die manier waarop God en mens met mekaar in verbinding getree het. So wat is die simboliek dan daarvan, dat hierdie vuur aanhou moet brand, is om te sê, God wil aanhoudend in verhouding met die mens tree. Interessant, vuur is daarom in baie plekke in die Bybel, 'n simbool van God self, van God se teenwoordigheid. Ons sal nou dit deur die volgende paar weke nog duideliker maak, net vinnig deur te gaan. Byvoorbeeld, wanneer God aan Moses verskyn by die brandende bos, dan is dit in vuur. Wanneer die rookkolom en die vuurkolom die Israeliete moet lei om iets van God se teenwoordigheid te gee, dan is dit 'n vuurkolom wat voor is. Wanneer Moses opgaan teen die berg om die 10 gebooie te kry, dan is die berg is aan die brand, en wanneer Moses afkom, dan sê die teks letterlik, dit het gelyk of sy gesig gloei van die vlamme van die vuur. Wanneer die Heilige Gees uitgestort word om iets te sê van, dis nou die trooster wat afkom om by ons te wees, dan is dit in tonge van vuur. So vuur is in baie geleenthede, baie plekke, 'n simbool van God se teenwoordigheid. So as die teks sê, dis die tamid is die hele tyd brand, is om te sê, God se teenwoordigheid moet deurgaans by jou wees. En die belangrike daar is om te verstaan, dit is nie net God wat by ons wil wees nie, dit gaan ook moet wees, ons moet by God wil wees. En die tweede gedagte wat hier na vore kom, hierdie deurgaans, is dit koppel direk ook aan die oorspronklike orde wat God eintlik vir ons skep in Genesis. Dis die interessante ding van Levitikus, is Levitikus herhaal eintlik Genesis se skepingsorde. Weer eens, as jy in die kerk was Sondag, wie diens geluister het, dit gaan al oor om die Israeliete weer terug te bring by die manier hoe dinge veronderstel was om te wees van die begin af. Wat is die begin van dinge af, hoe was dit veronderstel om te wees? God en mens moet by mekaar wees, moet 'n verhouding wees. En daarom is hierdie gedagte van jy moet voortdurend met God wees, is om jou te herinner aan die oorspronklike skepingsorde waar God en mens met mekaar eintlik die hele tyd in verbinding tree. Dit is baie interessant, en dat ek hoop jy dan daarom uit hierdie gedeelte uitlees, is waarop jy prakties in jou lewe kan vra, maar wat se tamid het jy in jou lewe? Wat se rituele het jy in jou lewe waarin jy daadwerklik deurgaans aan God probeer verbind en beleef hoe God ook aan jou verbind? Dalk is dit 'n koffie in die oggend saam met jou vrou op die stoep. Dalk is dit om te gaan stap met jou honde in die hondepark. Dalk is dit om huiswerk te doen in die aande saam met jou kinders, of wat dit ook al mag wees. Maar wat is jou tamid? Die dinge wat jy op gereelde basis doelbewus moet doen om jou aan God se teenwoordigheid te herinner. Ek hoop julle kry lekker gesels, dat dit vir julle goeie gesprek sal wees. Lekker dag, sien julle volgende week.